As jy wil na jou klere kyk en wil seker maak dat jou klere hou, moet jy die regte hanger vir die regte doel kry. Want anders se vervang ons die hele tyd klere, you know? En dit is lekker. Maar dit raak nie. So die eerste hanger is hierdie hanger en so dis maar 'n plastieke hanger. Baie van hulle het so 'n klein deeltjie onder. Enigiets wat tussen 'n strappie toppie is wat jy wil nie jy moet afgly nie. Die ander ouetjie daarvoor is 'n velvet of 'n fluweel hanger en jy gebruik hom om seker te maak niks val af nie en dan het ons almal daai swaar ding in ons kas. So ja. En 'n houthanger is goed daarvoor. Want jy weet, hy gaan nie in mekaar inval nie. Ja. Ons het hulle eens 'n plastiekhanger gevat en 'n bietjie batting opgesit. Nou kan sy haar oopknop truitjie daarop hang en dit gaan nie sy vorm verloor nie. Dit gaan nie die vorm van die hanger aan nie, want ons niks erger om 'n trui aan te trek en net 'n lekker tenner ekstra skouers. Exactly. As jy nou nie 'n hanger het soos hierdie om jou broek aan vas te sit nie, dan kan jy jou eie maak deur knippertjies. So dan hou ons dit so vasboor en dan kan ons broek so aan vasmaak. As jy nou nie 'n hanger het in jou kas wat greepies het nie, kan jy 'n klein bietjie velcro opsit en hy gaan nie afval nie en hy sal nie afval nie.